vrijdag ingediend. Hij moet ondertekend wees door 10 leden van die convocatie. En 35 leden het die motie ondertekend. Hulle is geverifieerd as allemaal legitieme leden van die convocatie. Ek versoek nou vir die rekenaar mense om net die motie op die scherm te gooi, asseblief. Ek lees vir u die motie, soos ons hom ontvang het. Ons, die ondergetekende convocatielede van die Universiteit van Stellenbosch, in agnemende die grondwet van die Republiek van dat die grondwet van die Republiek van Suid-Afrika Afrikaans sprekendes die reg gee om op taal van in die taal van onderrig om in die taal van onderrig van hulle keuse te studeer en dat die Universiteit van Stellenbosch per uitstek die plek is in die land waar dit kan geskied. Eis dat die Universiteit Stellenbosch dringend 'n volwaardige plek vir Afrikaans in die fakulteite verskaf en indien daar ook 'n Engelse aanbod gedoen word, dit deur tolking of parallel medium geskied en dat daarmee die kommerwekkende agteruitgang van Afrikaans medium in verskillende fakulteite omgekeer word. Nou, dames en heren, dit is nou my taak om die orde te reël vir die verloop van hierdie vergadering en ek reël nou die orde asseblief soos volg. Ek versoek die voorsteller en die sekondant om hier by die podium hulle saak te kom stel. Hulle kan self besluit hoe hulle die toegelate tyd vir hulle wil verdeel. Sprekers van die vloer ontvang daarna 'n maksimum ons volg parlementêre prosedure 'n maksimum van 2 minute per spreker. Ons gaan 'n maksimum van 25 minute toelaat vir die bespreking van die vloer. Waarna die voorsteller weer 2 minute vir repliek sal ontvang. Alle spreekbeurte moet hulle streng by die motie onder bespreking hou wat handel oor die posisie van Afrikaans as onderrigtaal aan die US en nie ander sake bespreek of bysleep nie. Indien enige spreker afwyk van hierdie saak, sal ek oor 'n komstige parlementêre prosedure u moet vra om u rede te stap. Elke spreker van die vloer word gevra om hom haarself baie duidelik te identifiseer met die naam, jaar waarin die eerste graad verwerf het en die graad self, sodat dit op die band opgeneem kan word met die oog op notiewe doeleindes. Let asseblief daarop dat net bona fide lede van die konvokasie aan die bespreking mag deelneem. Niemand anders behalwe bona fide lede van die konvokasie en ons mag dus op u samenwerking staan. Hier is wandelende mikrofone. U moet dus aandui as u 'n spreekbeurt wil hê en ek sal die spreekbeurt hier van voor af moet toeken in die mate wat ek in staat is om u raak te sien. In die saal. Dit is baie donker en die saal, u moet werklik hier voor staan om te begryp hoe donker dit is. En u kan help deur miskien meer as jy hand op te steek, jy op te staan, dat die mens jy kan sien wat daar die doeleind is. Ons gaan nou oor tot die hantering van die motie en ek versoek die voorsteller van die motie, meneer Ernst Marais en die sekondant, advokaat Jacques de Preef, om na vore te kom en hulle saak te stel. Hulle moet dit binne 10 minute doen en daarna is dit ook vir bespreek. Goeienaand almal, ek vertrou almal kan my hoor. Voor ek begin, wil ek eers vir my meisie Marlies Hout vanaand dankie sê vir al haar ondersteuning die afgelope tyd. Ek en sy is vandag tot op die uur gaan ons vandag 3 maande uit. So ja. As jy se vir haar 'n ander klap kan gee, sal ek dit waardeer. Ek is graag my vergifnis. Ons as lede van die konvokasie eis dat hierdie motie dat die US dringend 'n volwaardige plek vir Afrikaans in alle fakulteite verskaf en behels nie 'n motie van wantroue in die US bestuur nie. In 2004 het die US 73% van alle voorgraadse klasse in Afrikaans aangebied terwyl slegs 17.8 van daardie klasse in die
T-optie aangebied is. Die T-optie word sedert die instelling daarvan rondom 2004 echter nie behoorlik gemoniteer nie. Volgens studies en eerstaanse ervaring is die gevolg hiervan dat die primêre onderrigtaal in baie T-optie klasse Engels word. In 2010 was slegs 36,5% van alle klasse aan die IS nog in Afrikaans medium of die A-optie aangebied, terwyl die T-optie gegroei het tot 45% van alle klasse. Die huidige taalbenadering lei tot 'n kommerwekkende verengelsing van die universiteit, aangesien die Afrikaanse aanbod van 62% in 2011 bereken word op die aanname dat die T-optie deur die bank korrek toegepas word in die klaskamers. Aangesien die T-optie nie reg toegepas of genoegsaam gemoniteer word nie, is die ware Afrikaanse aanbod aan die IS dis veel laer. As sake so aangaan, sal die IS binne enkele jare heeltemal verengels. Die grondwet van die Republiek van Suid-Afrika verskaf in artikel 29.2 aan Afrikaanssprekendes die reg tot opleiding by openbare opvoedkundige instansies in hul moedertaal, waar daardie opleiding redelik uitvoerbaar is. Hierdie reg moet gelees word in lyn met die gees en waardes van die grondwet, namelijk om 'n samelewing van menswaardigheid, gelykheid en vryheid daar te stel. As opstellers van die mosie erken ons dat die grondwet aan alle ander Suid-Afrikaners die reg tot tersiêre onderrig verskaf. In hierdie konteks streef ons na 'n inklusiewe universiteit Stellenbosch en nie na 'n universiteit wat 100% eentalig Afrikaans is nie. Ons as jong Afrikaanssprekendes wil hê dat Afrikaans as 'n versoenende, transformerende en inklusiewe taal funksioneer en daarom laat ons ruimte vir opleiding aan die IS in Engels deur middel van tolken en parallel medium so ver moontlik en doenlik om sodoende die universiteit meer toeganklik te maak. Hier wil ek graag by professor Botman aansluit deur die bemagtigende en transformerende potensiaal van Afrikaans te verwesenlik. Die T-opsie misluk in hierdie opsig en lei tot die verengelsing van die universiteit. Verder toon die slimmer verslag wat deur die IS Raad aanvaar is, dat die meeste Afrikaanse en Engelse studente die T-opsie taalmodel afkeur. Teen hierdie agtergrond is dit werklik verblydend om te verneem dat die Universiteit van KwaZulu-Natal besig is om die reg wat in artikel 29.2 vervat is vir Zulu-sprekendes te verwesenlik deur middel van 'n inisiatief om Zulu tot 'n volwaardige akademiese taal te ontwikkel, sodat onderrig aan daardie instelling dan deur middel van Zulu en Engels kan plaasvind. In die 90er jare het oud-president Nelson Mandela 'n kommissie onder leiding van professor Jack Scarvel in die lewe geroep ten einde die kwessie van Afrikaans op universiteitsvlak aan te spreek. Alhoewel die kommissie se verslag nooit amptelik bekragtig is nie, het die kommissie aanbeveel dat daar 2 universiteite in Suid-Afrika aangewys word om Afrikaans as akademiese taal te ontwikkel, een in die suide en een in die noorde. In terme van hierdie nie amptelike verslag is die IS by uitstek die universiteit in die suide van ons land om hierdie rol te vervul, veral omdat dit die enigste universiteit is waar studente vanuit die Wes, Noord en Oos-Kaap provinsies onderrig in Afrikaans kan ontvang. Ek gee nog graag oor aan my medevoorsteller advokaat Jacques de Preez. Meneer die voorsitter, dames en heren, die motie wat tans dien voor die konvokasie is eenvoudig. Ons vra dat die universiteit 'n volwaardige plek vir Afrikaans in alle fakulteite verskaf en indien daar ook 'n Engelse aanbod gedoen word, dit deur tolking of parallel medium geskied. Ons rede vir die motie is dat die universiteit se huidige taalbeleid van dubbel medium deur middel van die T-opsie misluk. Hoekom sê ons so? Die T-opsie met 'n sogenaamde gewaarborgde 62% aanbod in Afrikaans word deur die universiteit bereken op sterkte van die universiteitswye gemiddelde, gebaseer op die aanname dat modules wel in minstens 50% Afrikaans aangebied word. Die universiteitsgemiddelde word hoofsaaklik gesteun deur die groter fakulteite soos ekonomiese en bestuurswetenskappe, ingenieurswese en opvoedkunde. By die kleiner fakulteite is dit egter in hierdie geval nie. Byvoorbeeld by die teologie fakulteit is 85% studente Afrikaans, maar slegs die T-opsie word gebruik en daar is die klasse oorweldigend Engels. Ons voel dat die T-opsie lei tot 'n wesenlike en de facto daling
in die gebruik van Afrikaans onder die toepassing daarvan in klaskamerverband nie gemoniteer word nie. Die twee opsies stel buitengewone taaleise aan nie net die docent nie, maar ook aan die studente. En dit leid dan meestal tot 'n vetoreg, 'n tipe vetoreg, deur die dikwels kleiner getal studente wat nie Afrikaans verstaan nie, ten koste van Afrikaans. Ons vra nie vir 'n eksklusief Afrikaanse universiteit nie. Die motie in daardie verband is duidelik. Ons vra vir 'n inklusiewe Afrikaanse universiteit wat binne 'n raamwerk van meertaligheid en multikulturalisme voldoende uiting gee aan die taalregte van studente soos wat vervat is in die grondwet van die Republiek van Suid-Afrika. Ons voel dat as alternatief tot die huidige dubbel medium en die T-opsie, behoort die universiteit parallel medium en of tolking te oorweeg om sodoende hierdie de facto daling van die gebruik van Afrikaans by die universiteit te keer. Ons voel daar 'n groot behoefte binne 'n grondwetlike, veeltalige Suid-Afrika, veral in die Weskaap dan as 'n Afrikaans meerderheidsprovinsie, vir die universiteit met sy ankertaal as Afrikaans en om juis op 'n inklusiewe en veeltalige manier parallel medium en of tolking te gebruik. Die universiteit se taalbeleid stel dit onomwonde. In sy verklaarde beleid erken en respekteer die universiteit die kernwaardes van die Suid-Afrikaanse grondwet. Die universiteit erken ook die besondere status van Afrikaans as akademiese en wetenskapstaal en aanvaar die verantwoordelikheid, dames en here, die verantwoordelikheid om Afrikaans as akademiese en wetenskapstaal te bevorder. En is hier, in die woordjie verantwoordelikheid, waar ons voel met die motie, 'n sosiale en taal Rubicon lê, nie net vir universiteit nie, maar ook vir ons almal, as konvokasielede, as oudmaties, as huidige maties, en ook vir ons toekomstige maties. Ons en daardie universiteit is verbind tot 'n verantwoordelikheid om Afrikaans as akademiese en wetenskapstaal te bevorder. Ons motie is nie een van wantrou in die universiteitsbestuur nie. Dit is 'n motie wat aan die universiteit sê, ons is bekommerd oor Afrikaanse agteruitgang by die universiteit. Dat ons die groot verantwoordelikheid waarna ons onsself almal verbind, of waarna toe ons almal verbind is, moet nakom. En dat daar daadwerklike optrede in hierdie verband noodsaaklik is. Ter afsluiting, Jan Rabie het in 1975 die volgende gesê, Afrikaans is een van Suid-Afrika se trotste, veelrassige prestasies. Ons vra die universiteit in 'n strewe na uitnemendheid om hierdie trotse, veelrassige prestasie, naamlik Afrikaans, te bevorder in ooreenstemming met ons almal se verklaarde verantwoordelikheid. Ek dank u.